Suid-Afrika het 'n tekort van minstens 40.000 ambagslui en die behoefte word net groter. Boonop betree net so die helfte van die getal benodigde ambagslui jaarliks die arbeidsmark. Soltek, 'n initiatief van die Solidariteit Beweging, het vandag sy nuwe ambagsopleidingskollege geopen waar studente in Afrikaans opgelei word. Die ambagsopleidingskollege Soltek het vandag amptelik sy nuwe werkswinkel geopen om te help voldoen aan die enorme tekort aan ambagslui. Soltek met sy 1100 studente is een van die grootste privaat opleidingskolleges in die land. Dis ook die enigste college wat slegs in Afrikaans opleiding verskaf. Weet op enige stadium is daar ten minste 40.000 ambagte wat kort in Suid-Afrika. Die opleiding wat tans plaasvind in Suid-Afrika is nie naaste by voldoende om te voorsien aan dit wat ons werklik nodig het nie. So ons het eintlik kritiese afmetings begin bereik in ambagsleiding in Suid-Afrika. Vakleerlinge kan opleiding kry as elektriesiëns, passer en draaiers, meelmakers, gereedskapmakers, motor- en dieselwerktuigkundiges, swysers en passers. Solidariteit se helpende hand help ook studente met rentevrye lenings en vakleerlinge word bygestaan om na hulle studies werk te kry. Ek wil eendag standvastig gewerk hê, ek wil graag vir my familie en kinders kan sorg en 'n huishoudelike gesin hê. Maar sou dit kan mense dit nie doen deur kwalifikasies nie, so dit sal 'n goeie ding wees om jou kwalifikasie eers te kry. Man, hulle het my baie groot voorreg gegee om hier te swaat. Hulle leer ons baie goed en met dit sal ek verseker 'n werk elke dag kan hê en vir almal kan sorg. Helpende Hand het ook vandag 'n verdere 1 miljoen rand beskikbaar gestel vir beurse. Soltek neem 3 keer per jaar altesaam 450 studente in. 'n Minimum kwalifikasie van graad 9 word vereis en indien nodig kry studente ekstra hulp met wiskunde en wetenskap. Gerard Pretoria, ENuus, Pretoria.